Tomar set. Ons skriflesing kom uit Romeine 8. Romeine hoofstuk 8 en net een enkele vers. En eintlik ook net die tweede deel van die vers. Dis Romeine 8. En ons lees by vers nommer 13. Romeine 8 vers 13. As julle julle lewe deur die sondige natuur laat beheers, gaan julle die dood tegemoet. En nou vir al hierdie woorde. Maar as julle deur die Gees, dis die Heilige Gees, 'n einde maak, letterlik in die Griek staan daar dood maak. As julle deur die Heilige Gees die sondige praktyke dood maak, sal julle lewe. Tot sover uit die woord van God. Thank you.
vanoggend se woordverkondiging wil ek nie net diep uit die skrif gaan haal nie, maar ook diep uit my eie ondervinding en persoonlike stryd en oorwinning. En daarom is vanmôre se alle prediking is seker so, maar vanmôre se in 'n besondere sin 'n getuienis. Weer Romeine 8:13 se tweede deel. As julle deur die Heilige Gees 'n einde maak aan julle sondige praktyke, sal julle lewe. Voordat 'n volgeling van die Here Jesus Christus 'n Christusgelowige geword het, was sy of haar lewe eintlik baie minder gecompliseerd as nadat hy of sy tot redding gekom het. Dit was rustiger. Dit was eintlik heel skaflik. Want jy het doodgewoon gedoen, gedink, gemaak soos wat jy wil. En waarvoor jy lus het, en wat in jou kop kom, en hoe die deursnee mense rondom jou in die wêreld doen. Jou lewe het aan jouself behoort, en wat wil 'n mens nou meer hê as dit? As iets vir jou werk, dan is dit reg, as iets nie vir jou werk nie, dan is dit nie reg nie. Wat jou gesonde verstand vir jou sê is die norm. En die patroon van die wêreld is jou basiese riglyn. Van jou diepe sondigheid is jy skaars bewus. Ag ja, ou dingetjie hier en ou dingetjie daar, maar almal is tog maar so. Geloof en bekering tot die Here Jesus Christus en ontdekking van die heerlikheid van die evangelieboodskap bring egter dimensies en realiteite in jou lewe in wat jy voorheen nie geweet het dat dit enigszins bestaan nie. Jy het byvoorbeeld nooit voorheen 'n nuutgemaakte hart geken nie. Jy het nooit voorheen diepe sonde besef geken nie. Jy het nie eens gedink dat jou hart 'n nuutmaak nodig het nie. Jy het nooit voorheen die persoon van die Heilige Gees geken nie. Jy het nooit voorheen die enorme rykdom van die woord van God geken nie. Dis soos 'n nuwe wêreld wat vir jou oopgegaan het. Dis asof jy oorgebore is, 'n nuwe bestaan betree het. En jy weet nie mooi van waar af dit kom nie, maar jy het nou 'n ander manier van dink. Jy het 'n ander manier van kyk na dinge. Jy het nuwe smake. Jy het nuwe beginsels. Jy het nuwe houvanne. Jy het nuwe nie houvanne nie. Jy het nuwe vrese. Jy het nuwe blydskappe. Jy het nuwe hartseere. Jy het nuwe liefde vir goed wat jou voorheen nie aangetrek het nie, en jy het 'n nuwe afkeer vir goed wat jou voorheen aangetrek het. Maar die belangrikste is die ontvangs van die Heilige Gees. Dis die belangrikste. Die derde persoon van die goddelike drie-eenheid. God self het nou sy woonplek in jou kom maak. 1 Korintiërs 6:19 sê jy is nou sy tempel, en hy keer alles wat jy voorheen was onderste bo, sê Filippense 3:7. En dit is sy werksverrigting, is nie joune nie. Voorheen was jy nie daarvan bewus
dat jy 'n gevalle sondige natuur het nie. Jy was omtrent nie eens daarvan bewus dat jy enigsins 'n totaal verdorwe sondaar is nie. Solank as wat jy net nie so erg soos Adolf Hitler te kere gaan nie, is jy eintlik 'n redelike ou keierige tipe mens. Jy is eintlik, om die waarheid te sê, half tevrede met jouself. So het jy gedink, Maar nou dat die Heilige Gees sy geseënde intrek in jou kom maak het, word jy ook bewus van 'n innerlike konflik, 'n oninnerlike stryd wat jy beslis nooit voorheen geken het nie. Jou innerlike lewe is ewe skielik nou gekompliseerd, waar het voorheen eenvoudig en rustig was. Want die Heilige Gees, wat kom inwoon het, het die beheersentrum oorgeneem. En die gevallige, die afvallige en gevallige sondige natuur, wat ook in Romeine 6 vers 6, in Efesiërs 4 22, die ouwe mens of die ouwe self genoem word, wat voorheen in die beheersentrum was, is nie weg nie, want jy verloor dit eers in totaliteit by jou liggaamlike dood. Daardie ouwe mens voer ook nie meer die heerskappy, soos voorheen voordat die Heilige Gees kom inwoon het nie, maar daardie ouwe mens stry teen die heerskappy van die Heilige Gees. Die ouwe mens is glad nie sterker as wat God die Heilige Gees is nie, maar die ouwe mens beur teen hom en teen alles wat heilig is, sê Romeine 6. Jy kom agter dat daar jou lewe is nie meer so lekker soos wat het altyd was nie. Jy kom agter dat daar 'n stoeigeveg binne in jou is, 'n konflik. Dit word beskrywe in Galasiërs 5 vers 17, waar die apostel onder leiding van die Heilige Gees sê, die begeertes van die vlees, nou vlees is 'n ander begrip, dis ou of ou gevalle natuur, of ouwe mens, of ouwe self, of vlees, alles dieselfde ding, die begeertes van die vlees is teen die Heilige Gees. En die begeertes van die Heilige Gees is teen die vlees. En hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar en weerhou julle daarvan om te doen wat julle graag wil doen. Hy beskryf dit ook in Romeine 7:15 en sê, ek verstaan nie my eie optrede as kind van die Here nie. Ek doen nie wat ek wil doen nie, maar ek doen wat ek haat en ek verlang om te doen wat reg is, maar is nie in staat daartoe nie. Die dringende vraag waarmee elke ware Christen die een of ander tyd in sy of haar lewe begin worstel, is die volgende vraag. Luister na hom. Die vraag is dit. Aangesien ek eers van hierdie ouwe mens finaal ontslaag gaan raak by my dood, maar die ouwe mens wel ook nie meer heerskappy voer nie, maar toch wel degelijk in staat is om baie moeilikhede te veroorsaak, hoe kan ek 'n lewe van stabiliteit en oorwinning oor sonde in my wandel met die Here belewe? Of is iets soos 'n oorwinningslewe nie vir my moontlik nie? Is die Christelike wandel dan veronderstel om te voel soos 'n ewigdurende getrappe klim sonder om ooit die boppunt te bereik? Is dit die normale? Is dit maar die beste wat God vir my het? Is die beste wat God vir my het hierdie oorlog in my hart, wat niemand van weet nie, net ek en hy?
om die skrif se antwoord hierop te hoor, vriend, moet ek en jy 'n paar fundamentstene ontdek en verstaan. Nommer 1. Fundamentsteen nommer 1. Die gawe van geregtigheid. Jy moet die gawe van geregtigheid verstaan. Die oomblik wat die Heilige Gees die verlore gaande sondaar tot redding in Jesus Christus bring, en jy jou sonde en jou verlorenheid vir hom bely, en jy jou geloof begin bou op die verlossing wat hy vir jou verwerf het aan die kruis, op daardie oomblik van geloof gebeur daar iets anders onsigbaar in jou en met jou waarvan jy nie bewus is nie, en dit is God die Vader skenk dan aan jou die gawe van geregtigheid. Romeine 5:17. Hy krediteer die geregtigheid van Christus op jou rekening. Hy reken jou dit toe. Dit is 'n toegerekende geregtigheid. Hy verklaar dat jy vir ewig en altyd reggestel is met hom. Hy verleen aan jou totale ewige amnestie. Hy stabiliseer jou vir ewig. In Romeine 11:25 sê, hy trek dit nooit weer terug nie. Die gawe van geregtigheid, broers en susters, is nie gebaseer, dit is nie gebou op enige kwaliteit in jou nie. Dit is 100% gebaseer op die Here Jesus Christus. 1 Korintiërs 1:30 sê, Christus is ons geregtigheid. Maar wat beteken die woord geregtigheid? Die woord geregtigheid beteken om reg te wees in God se oë. So reg soos wat Jesus reg is in God die Vader se oë, net so reg is die Christusgelowige in God se oë. En dit het niks te maak met wat in jou aangaan nie. God kyk nie na jou en sien jou as reg voor hom omdat hy in jou iets goed vind nie. Maar hy sien jou as reg voor hom, omdat hy Christus se reg wees sien. Dis Christus se reg wees, wat aan jou toegereken is, vanaf die oomblik van geloof. Halleluja! Dit is die evangelie in 'n netedop, die blye tyding. Dis nie 'n reg wees, dis nie 'n reg wees, dis nie 'n geregtigheid wat wipplank ry, soos wat jou gemoed skommel, of jy iets hier verkeerd doen, of jy iets daar doen, en jou omstandighede verander, en jy 'n stryd teen 'n bepaalde innerlike sonde voer nie. Nie hierdie geregtigheid ry nie wipplank nie. Dis 'n posisie van gereg wees wat God handhaaf, en daarom bly dit vanuit sy perspektief altyd konstant dieselfde. Dis 'n verskanste posisie. Dis 'n absolute stabiliteit. Reeds in die Ou Testament is mense op presies dieselfde manier met God reggestel. Baie mense dink foutiewelik dat in die Ou Testament tyd die mense die wet moes probeer nakom en al die regulasies en reëls. Dis nie waar nie. In die Ou Testament is mense op presies dieselfde manier met God reggestel as nou in hierdie tyd. Die oomblik wanneer hulle begin het om hulle hoop en hulle verwagting op God se belofte van die komende verlosser te bou, te stel, daardie oomblik het God aan hulle geregtigheid toegereken. Die klassieke voorbeeld hiervan is natuurlik Abraham. Daar staan in Genesis 15:6 geskrywe, Abraham het God geglo en God het hom dit tot geregtigheid gereken. Toegereken, gekrediteer. Geregtigheid is dus nommer 1, geskenk van God. Nommer 2, dit word deur die geloof ontvang. Die fundament van die sekuriteit van God se stabiele liefde, sy goeie gesindheid teenoor my, is dus die geregtigheid van Jesus wat hy aan my kind, my as sy kind toegereken het. Dis die fundament, die basis.
waarom hy vir my stabiel liefhet en stabiel 'n goeie gesindheid het teenoor my. En daardie liefde en goeie gesindheid van God verander nooit vir 'n sekonde teenoor jou nie. Want hy het vir jou hierdie verhoudingsgawe gegee. Hy plaas jou in 'n posisie voor hom waar jy vir ewig met hom reg is, ook wanneer jy struikel of val. Dan herroep hy dit nie. Omdat hy jou reggestel het met homself, het hy jou outomaties in 'n verhouding met homself geplaas. En sy hartsingesteldheid teenoor jou is daarom positief. En dit verander nie soos wat jy verander nie. Hy het jou in 'n posisie voor homself geplaas waar jy reg is. Daniël 9:24 sê, wanneer die Messias kom, sal daar 'n ewige geregtigheid aangebring word. Dis 'n geregtigheid wat nie gaan ophou nie. Dis fondamentsteen nommer 1. Fondamentsteen nommer 2 is die inwoning van die Heilige Gees. Maar jy sien, dit is gebou op die fondamentsteen. Neem hierdie Bybel as 'n fondament. Hierdie is die gawe van geregtigheid. Op hierdie fondamentsteen kom die inwoning van die Heilige Gees. Die Heilige Gees kan alleenlik in jou woon, my vriend, as jy die gawe van geregtigheid ontvang. Levitikus 8 lees ons dat Aaron en sy seuns tot priesters gewy is deur seremonieel 1 met water gewas te word, 2 met 'n kleed gekleed te word, 3 met olie gesalf te word. En dis presies wat met elke mens wat tot geloof in Jesus Christus kom gebeur. Jy word gewas van jou skuld en sonde. Jy word geklee met geregtigheid. Jy ontvang die olie, die Heilige Gees. In daardie volgorde. Die ontvangs van die Heilige Gees is gebou op die fondament van die geregtigheid van fondamentsteen nommer 1 wat jou toegereken is, omdat jy totaal reggestel is voor God en gestabiliseer is voor God. Maak die Heilige Gees nou woonplek in jou en hy dit bly so. Dis die Heilige Gees wat in die menslike gees van die gelowige woon, wat maak dat daai gelowige selfs by sy of haar dood by Christus sal wees vir altyd. O, wanneer die Heilige Gees jou sy woonplek maak, dan stel God sy bestuursvermoë in jou vry. Sy koninkryk neem jou lewe oor. En koninkryk beteken daar's 'n koning wat heerskappy voer. Sy heerskappy neem nou jou lewe oor deur die Heilige Gees. Hy begin jou lewe bestuur. Jou ou mens word doodgereken saam met Christus. In beginsel is sy heerskappy gebreek en God se administrasie breek in jou lewe deur. Jy ontvang die Heilige Gees se werking in jou lewe en jou lewe is nou onder administrasie geplaas. Innerlik word jy nou geadministreer deur 'n persoon wat volmaakte wysheid het en volmaakte insig het. En hy takel die gevalle ou natuur en ou mens af sodat sy bestuur kan gedei. Hy doen dit. Hy is besig. Dis hoekom jy die konflik in jou binneste het. Want die Heilige Gees het die bestuur oorgeneem en nou is hy besig om daai ou natuur en lewe af te takel. Gaandeweg begin hy al die strukture van die ou lewe afbreek en hy bou nuwes en hy skep orde en hy bring bereddering en hy lewer bystand en hy lewer diens en hy omvorm en hy
genees en hy transformeer en hy vernuwe en hy reguleer jou lewe en hy hou die lewe van God binne in jou aan die gang. Hy dring en bekragtig jou volgens God se hartsbegeertes. En hy neem jou mee in al die dinge soos 'n wind, soos die wind 'n seilskip meeneem. Dis wat met jou gebeur het toe jy tot redding gekom het. En nou kom ons uiteindelik by die antwoord op die vraag: hoe lewe 'n Christen meer en meer 'n oorwinningslewe? En dit bring ons by die teksvers wat ons aanvanklik gelees het. Luister nou baie, baie mooi. Want die volgende klompie paragrawe kan jou lewe vir altyd verander, as jy dit snap. Ek belewe al hoe meer as reeds geredde mens. Ek belewe al hoe meer en meer die volheidslewe, deurdat ek die persoon van die Heilige Gees wat by my kom inwoon het en vir my onder sy administrasie geplaas het, leer ken. En doelbewus begin om op hom aan te leun. Romeine 8 vers 13 stel het baie helder. Hy sê, ons, die gelowiges, ons maak die werke van die vlees dood deur die Heilige Gees se krag. Duidelik en helder. Die Heilige Gees is in elk geval met die doodmaakwerk besig. Geen mens kan dit vermag nie, maar die kind van die Here leer om aan te leun teen die inwonende Gees wat hom of haar dring en meevoer en oormeester en bekragtig. Nooit stoei en strei een Christen self met kalfuiste teen inwonende sonde nie, jy sal bedroe daarvan afkom, maar jy leun doelbewus op die Heilige Gees om die lieflike oorwinnings te behaal. Deur die Gees drijf jy spyker na spyker na spyker deur die sonde totdat dit dood is. Totdat dit dood is. Maar Paulus in Galasiërs 5, wat ons net nou gelees het, waar hy praat oor die innerlike oorlog en stryd, wat sê hy dan daarna? Wat staan jou te doen? In vers 18 en 25 sê hy, laat jou deur die Heilige Gees lei en bly en pas met hom. Precies wat Romeine 8, 13 sê. En waar Paulus in Romeine 7, wat ons ook net nou gelees het, praat oor die innerlike oorlog en stryd, wat sê hy oor die oorwinning? Hy sê dit in hoofstuk 8, vers 2 sê hy, die wet van die Heilige Gees van lewe stel jou in Christus vry van sonde en dood. Precies weer wat hy in 8:13 sê. Wanneer 'n Christus gelowige die innerlike oorlog voel en sondes kom na vore en versoekings gluur, leer dan die Heilige Gees ken, omdat jy weet wanneer hierdie oorlog in jou woed, is daar die eerste fondamentsteen, die gawe van geregtigheid, nie opgehef nie. Leer nou die Heilige Gees ken, wie hy is, wat hy in jou werk, en leun aan op hom. Hy werk in elk geval God se hartsbegeertes in jou uit. Leun aan op hom. En nou, laastens, die derde, laaste fondamentsteen is, die eerste is die gawe van geregtigheid, die tweede is die Heilige Gees, wat God se bestuur in my lewe kom vestig, die derde is die bloed van Jesus Christus, reinig van elke sonde. 1 Johannes 1, 9 sê, so heiliglik, hy sê, die apostel Johannes sê, en dan praat hy weer van ons, hy bedoel die kinders van die Here, hy sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, om ons van elke sonde te reinig. Terwyl ek teen die Heilige Gees aanleun, bring ek die sondes
na die bloed van die Here Jesus. En ek stap daarvan weg. Ek keer my daarteen. En ek vertrou op die krag van sy reinigingsbloed. Ek soek nie na gevoelens nie. Ek soek nie na emosies nie, maar ek stap uit op sy woord. Doen ek die sonde wat ek haat, al is het intern, in my hart, in my gedagte. Dan gee ek het vir die Here. Ek leun aan teen die Heilige Gees, en ek stap daarvan weg. En as ek terugkom, dan doen ek dieselfde. Al moet ek het 50 keer op 'n dag doen. En sodoende word spykers in daardie sonde gekap, totdat dit dood is, en dood sal dit dood. Dit sal dood. Luister na Jakobus 4, 6 tot 10. Hy praat met reeds geredde mense, mense wat al klaar die gawe van die Heilige, wat al klaar die gawe van geregtigheid ontvang het, klaar die Heilige Gees inwoon het. Hy praat met sulke mense en dan sê hy: God weerstaan hoogmoediges, maar gee genade aan die ootmoediges. Weerstaan die duivel en hy sal wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, reinig julle harte, treur en huil. Laat jou lag en huil verander en verneder jouself voor die Here en hy sal jou ophef. Hy sal jou ophef. Die ou Puritane het hierna verwys as to mortify sin. Om sonde dood te maak. As jy waarlik tot wedergebore gekom het, as jy waarlik tot wedergeboorte gekom het, my vriend, dan kan jy nie 'n sweempie van sonde in jou hart verdra nie. Partykeer bid jy, soos ek al dikwels gebid het, Here, stuur, as daar net 'n hemelse tang was, wat u by my mond kon indruk, en 15 cm verder, en net daai ding vat, en om uitruk, met wortel en tak, sal ek jubel, o God. Maar die mens wat nie gered is nie sê, ach, alle mense is maar soos ek is. Maar die kind van die Here sê, ek kan nie 'n minuut so leef nie. Ek kan nie. Ek kan nie. Ek kan nie. Maar jy sien, twee goed is belangrik. Een, dis die Heilige Gees wat die strukture van die ou mens aftakel. Al is het ons wat hardhandig daarmee handel, luister weer Romeine 8:13. Hy sê, luister mooi hierdie woordkeuse, hy sê, as jylle, met antwoorde die handelende persoon, as jylle deur die Heilige Gees die sondes doodmaak, sal julle lewe. Die tweede is, nooit word daai basis van geregtigheid, daai beginsel reg wees met God en Christus, word dit verander nie. God handhaaf dit konstant. Want jy sien, nou wil ek 'n belangrike ding vir u sê, jy sien, luister nou mooi, daar's 'n verskil tussen die konstantheid van God se karakter en die wisseling in God se handelinge met jou. En jy moenie dit verwar nie. Ek sê weer, daar's 'n verskil tussen die konstantheid van God se karakter en die wisseling in God se handelinge met en in jou.
In die oomblik as jy dit nie verstaan nie, jy verwar dit, dan kom jy in verskriklike twyfel en dieptes. Want dit voel vir jou nou asof die wisseling in God se handelinge met jou is die konstantheid van sy karakter wat verander. En dit is nie. Dit is nie. In die konstantheid van sy karakter handhaaf hy die geregtigheid wat hy in jou geskenk het in Jesus. Hy trek dit nie terug nie. Hy bly vir jou lief. Hy bly goedgesind op grond van Christus. Maar hy, daar's 'n wisseling in sy handelinge. Mag die Here vir ons insig in dit gee. Belangrik hierdie. Baie belangrik. Jy sien, broers en susters, ons moet in ons lewens, moet ons God leer ken. O, ons moet ken hoe hy is, hoe hy doen. Die leer ken, net soos 'n man en vrou. Jou man of jou vrou het nog nie eens 'n ding gesê nie, jy weet jy al wat gesê gaan word. Jy ken die persoon so goed. So moet ons hom ken. Laastens. Die Here is vir ons so goed, my vriend, dat hy die sigbare tekens van brood en wyn gegee het, om dit vir ons konkreet en tasbaar te maak, dat ons nie in die lug hap en in 'n verbeeldingswêreld lewe wanneer ons gaan staan op hierdie drie fondamentstene wat ons nou genoem het nie. Want dit kan baie keer wees dat jy kom na hierdie dinge toe wat ons nou van gepraat het vanmôre en dit voel vir jou asof dit so abstrakt is. Dis in 'n droomwêreld daar iewers. Dit is nie konkreet nie. Dit konkreet nie. Maar nou kom die Here met iets konkreet na ons toe. En dan sê hy, julle moet aanhou om dit te gebruik. Moenie ophou nie. Hier is dit. Brood en wyn, daar's dit. Hy gee vir jou iets konkreet, iets wat jy kan eet, iets wat jy kan drink. Om vir jou daarmee te sê, hoorie, ek wil net vir jou sê, daai waarhede is nie 'n gehaap in die lug. Dis nie in jou verbeeldingswêreld nie. Wanneer die Here die tekens van die nagmaal aan ons laat bedien, dan sê hy daarmee vir ons op jou naam. Hy sê vir jou, eet, drink, weet en glo met sekerheid dat my gebroke liggaam en gestorte bloed jou reg wees met God die Vader waarborg. Maar dit waarborg ook jou voortdurende oorwinning oor sonde. Ek het dit al so baie vertel, as ek het weer sê, gaan julle van verveeldheid aan die slaap raak. Maar dit is hoe ek die nagmaal beleef, daai dag toe ek 'n student was, in Bellville. Uitsig, se kerk. Toe ek so in 'n donkerte gat was, en daai nagmaal so konkreet vir my dit gemaak het, hoe die Here my toch wel sien. En toe het ek gebid, Here, ek kan nie glo nie. Ek kan nie glo nie. Maar Here, ek wil glo. Ek wil. Het jy al ooit dit gebid? Here, ek kan nie glo nie. Maar Here, ek wil. Ek wil in Jesus glo. Ek wil met God wandel. Wie is daar vandag? Wat so na die Here gaan kom. Kom ons bid net saam en dan gaan ek vir u uit die Bybel lees wat die nagmaal beteken. Kom ons bid net. Ons dank U ons Vader vanmôre vir die een wat sterker is. Wat U in elke kind van God geplaas het, die Heilige Gees. Ons dank U vir Jesus, wat met sy bloed, wat vergiet is, ons tot die ewige lewe voed.
En waar ons oor 'n paar oomblikke, Here, die brood en wyn ontvang. Ag, help ons tog. Help ons. Help ons in die kerk. Om nie net na die sigbare tekens te kyk nie, maar om in dit die lewende Christus te sien wat na ons kom. En ons hierdie versekeringe kom gee. Dit mag dalk wees dat daar selfs iemand is, Here, wat met diep twyfel loop. En mens sal dit nie vir ander mense gaan vertel nie. Maar dankie dat ons dit vir u kan vertel. Omdat u vir ons onvoorwaardelik lief het. Ons prys u naam, Vader, Seun en Heilige Gees, met danksegging. Amen.